Geliefdes, gun my hierdie geleentheid om saam met u hierdie volgende gebed te doen. Dankie, almagtige God en Hemelse Vader, dat u my en ieder en elk se sondes in die diep see gegooi het. Dat u van my en van ieder en elk 'n beter mens gemaak het, Vader. Dankie dat u u lig oor ons laat skyn. Help my en ieder en elk wat saam in hierdie gebed intree, om u lig na die wêreld deur te gee, sodat ander wat na ons kyk, ons nie sal prys nie, Vader, maar dat al die eer en die lof, Heer, aan u sal toekom, sodat hulle u kan raak sien in wat ek doen, wat almal van ons doen. Vader, maak ons u sout en u lig in die wêreld, om ons medebroers en susters te kan help teen die sonde, sodat hulle sal sien wat 'n wonderbaarlike, almagtige God en Hemelse Vader u werklik waar is. Wat almal, die enigste almagtige God en Vader, wat almal se sondes kan vergewe. Amen. En shalom.